Live. Ja. Alright. Is daar enigiemand daar buite? Okay, daar's 'n paar mense. Okay, great. Klink die klank enigstens beter? Kan julle my help hiermee? Asseblief, is enigiemand daar buite? Kan ek sien nie, ek kan niks hoor nie. Klink 1000% beter, dit baie beter, dit werk weer. Okay, yes. Okay, goed. Asseblief nooi julle vriende na hierdie nuwe een toe. Sorry daaroor, julle flip. Wys jy net, alles werk nie altyd 100% nie. Maar net soos die wêreld op die oomblik, as jy net die reboot switch slat, dan raak het gewoonlik beter. Okay, cool. Ons het 'n paar nommers verloor in die proses, maar dis okay. Dis okay. Ons gaan fine wees, ons gaan nog steeds 'n lekker aand hê. My senuwees is in hulle moer in. In elk geval. Maar dit maak nie saak nie. Ek is bly julle is nog steeds hier so. Thanks dat julle nog ingeskakel bly. Moet ek al eerste song oordoen? Of, ek weet veral Enrico gaan hy weer lekker excited raak hier oor. Maar hy is seker een van die eerstes wat gegaan het. In elk geval, thanks julle. Ek waardeer dat julle nog steeds hier so is. Kom ons doen so lank 'n paar shout-outs. Of nee, kom ons doen 'n song terwyl almal terug op die feed klim. Kom ons doen daai en 'n oor. Alright, hierdie ene naam is Pretoria Wes. Mense vra al lank dat ek hierdie ding moet sing, so. Dis nie my gunsteling song in die wêreld nie. Van der Hofstraat uit, op pad na Hartbeespoortdam. Gee maar vet om die draai, as die hartseer jou hier vang. Maar verder is die wat jy, nooit alleen probeer rij nie. As jy my nie vanavond bel nie, sal jy my nooit weer sien nie. Gras altyd groener aan die ander kant, en die lucht trek altyd oop na een veldbrand. Verwijder jou self spoediglik van die perseel politiekar, is my ginseling orkes. En ek luister na al records tussen caravans en valbreinvoort. Welkom in Pretoria wees. Da's poortonnel met psalms van profete teen die muur. Skryf jou naam in rooi, om te wys jy was ook hier. Maar meer as die mag jy niemand van jouself vertel nie. As die wil ek nooit weer na jou verlang nie. Die gras is altyd groener aan die ander kant, en die lucht trek altyd oop na een veldbrand. Verwijder jou self spoediglik van die perseel politiekar, is my ginseling orkes. En ek luister na al records tussen caravans en valbreinvoort. Welkom in Pretoria wees. Ek verlang se na Pretoria wees. Okay. Hy was die effense verkorte weergawe, maar ons stoei teen die tyd. Omdat ons 15 minute verloor het,
Weens technologie. Ek dink JP het gevra wat was die fout? Ek vermoed het was die soundcard wat ek moes restart. Die ding is ek monitor direct uit die desk uit, so ek kan nie hoor as daar iets fout is aan jylle kant nie. Wat dalk 'n probleem is. Maar dit is hoe dit geset up is hier, want dit is die kennis waaroor ek beskik in my lewe. So in elk geval, dit werk op 'n manier. Christo het 'n baie geldige punt, dis gratis, so moenie kerm nie. Yes, okay, is baie meer comments, maar ek dink skraal nie vanself nie. François en Giselle Steenberg, eerste huweliksherdenking, baie baie geluk julle. Dan ons vriend Tian word 6 tydens die lockdown. Mackenzie word môre 3 jaar oud. En dan het ek boodskappe gekry basies van die hele Meyer familie. Ek is seker waar woon julle nie, maar die hele Meyer familie het my gekontak om te sê pa Pieter en sy tweelingsussie Sari Meyer verjaar vandag. Baie baie geluk julle. Hulle het gevra ek moet One Last Kiss of iets anders speel. Ek ken nie regtig soveel liedjies uit daai era uit nie. So ek gaan skiet met 'n gunsteling. Tanya, dit gaan baie beter met Graham. Sy medikasie is definitief beter om te werk. Sy pyn is definitief minder. Ja man, ach shame. Hy is maar op medikasie. En ons probeer nice wees met hom die hele tyd. En het lyk of het 'n bietjie werk. Julle? Ja, skies, ek besef, daar is nie meer baie mense wat toegang het tot hierdie goed nie. Ek is baie jammer. Ek het vandag 'n onderhoud gedoen met Barry Pretorius, waar ek vir hom gesê het, hy het gevra vir 'n voorstel, wat kan hy doen vir 'n plan om alkohol in die hande te kry. En toe sê ek vir hom, as 'n wetsgehoorsame burger van Suid-Afrika wat belasting betaal, kan ek 100% nie voorstel dat hy vir my sê wat hy nodig het en dan sit ek 'n boks buitekant my deur en hy kom met sy kar en tel dit op en stoot 'n geldjie onder deur my hek. Ek kan glad nie aanbeveel dat hy dit doen nie, want dit sal verkeerd wees. Dit sal heeltemal onvanpas en verkeerd wees en teen die wet. Heeltemal teen die wet en ek is 'n wetsgehoorsame persoon, so ek het vir hom gesê, jy moet hoegenaamd nie dit doen nie. In elk geval, Barry, ek hoop jy geniet jou gin. So hierdie een is spesiaal vir Pieter Meyer en sy tweelingsussie Sari. Iemand sê maak pynappelbier. Good luck. Dan maak ek lank vat. Toe ons het hierdie een actually al gedoen, maar ek ken nie regtig ander songs uit daai era uit nie. So kom ons kyk. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns staring out the window at the darkness. So boredom overtook us and he began to speak. He said, son, I made my living out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. If you don't mind me saying, I can see your hide of aces. For a taste of your whiskey, I'm gonna give you some advice. So I handed him my bottle, he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. The night got deathly quiet, his face lost all expression. Said if you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold him, know when to fold him, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time enough for counting when the dealing's done. Now every gambler knows that the secret to survival is knowing what to throw away and knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best you can afford is to die
in your steeple. You got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, know when to run, and you never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. When he finished smoking, he turned back toward the window, crushed out his cigarette and faded off to sleep. Somewhere in the darkness, the gambler he broke even, and in his final words I found an ace that I could keep. You got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, know when to run. You never count your money. Sitting at the table, there'll be time enough for counting. There'll be dealing when the dealing's done. There'll be time enough for counting when the dealing's done. Bye bye, doggy. Flippin' woorde, dis wat gebeur as jy probeer lees, comments lees terwyl jy speel. As jy gerook het, wat sou ek ook dalk jou deur kom soek het. Deur, okay. Dis een ding, die oomblik, die dag toe hulle die kroeg toe hulle Little Britain kom toemaak, of toe ons Little Britain toegemaak het vir die lockdown, het die sigaretmaatskappy al hulle sigarette kom haal. So ek weet, baie mense het ons gevra, kan jy van sigarette organise? En ons kan nie, hulle het letterlik alles kom haal, elke laaste pakkie. Die alcohol is meeste by Rian se huis. So moet nie dink, jy kan net as jy my ken, hy instap en kom drank kry. Jy kan nie. Meeste van het is by Rian. Ek het net genoeg hier vir, excuse, vir personal consumption. En natuurlijk die savages wat saam met my in die huis woon. Ek speel, een van hulle is 2 jaar oud, hy drink nog nie. So baie nie. Ok, Pretoria West, cool song, wat van Suikerbos Riekus? Het hem al gedoen, sal hem definitief weer doen, sometime. Die Meyers is versprei, mooi nooi, Delmas. Of soos Alida hier so skryf, Nelia is van Delams. Ek gaan aanneem is Delmas. Of, tensy dat plek is met die naam Delams. Ek sal nie weet nie. En Alida is in Nieu-Seeland, lekker. Goed. Oké julle, so... Ek weet nie of julle onthou toe ons nog kon chocolates en goed koop het. Toe het hulle product met die naam Quality Street. Hy lyk so. Almal ken Quality Street. Almal het groot geword met hierdie goed. Almal het 'n stopsel of 'n tand missing as gevolg van hierdie wonderlike product. Nou, een van my pelle, JP, van Skalkwyk, het vandag vir my 'n foto gestuur. Want China het ook nou begin Quality Street maak. Hulle Quality Street lyk so. So oppas vir daai enetjie. En dan, ek weet nie van julle nie, maar 68 miljoen mense het al vir my die post gestuur van hoekom het China nie 'n cricket span nie, want hulle sal die bat eet. Cool man, we get it. ek sal fijn wees om hier om nie weer daai post te kry nie. Ek het hem nou al 'n paar keer gesien. Maar dis ok. Nigel, vraag jy vir Nigel of vraag jy vir my? Is jy 'n Nigel en vraag vir my hoeveel tattoos het ek? Of vraag jy vir Nigel hoeveel tattoos hy het? Ek het net hierdie een, daar. Wil graag meer, he. Het net nie nou geld, of... ek nie geld, en ek kan nie nou uit die huis uitgaan, nie. Anyway, wat ek gevind het in tye van krisis... is het betek jy lekker om soos een lysie te maak van goed waarvoor jy dankbaar is. So ek denk, as jy wil, jy hoef nie, gaan niemand forceer nie, ek gaan vanavond net een lysie maak van goed waarvoor ek dankbaar is in jou leven, tydens die lockdown of wat ook al, en het gaan jy net help om bykie positief te bly oor die goed wat jy het. Soos, ek is dankbaar vir wifi wat werk, ek is dankbaar dat my klanksysteem nie nou gebreek het nie. Ek is dankbaar dat ons nog met mense kan chat nou en dan. Maak sal môre 'n behoorlike lysie en as jy wil, kom post jou lysie hierso. Vir goed waarvoor jy dankbaar is, ek dink ons gaan besef ons het meer met mekaar in gemeen as wat ons weet.
Hoe vol is jou keg nog, broer? Afwee van de merwe. Ons het klaar enekie geruil. Die vars ene is probably nou 3/4. Maar ja, het gaan goed. Ek het toegang tot nog een. Sou dit heeltemal pear-shaped gaan hierso. Okay, ek het 'n ruk terug beloof, ek sal hierdie song doen vir mense. Sy naam is Gebore om te lewe. En ek gaan net die story kind of agter die song vertel. Ek was in Duitsland gewees en ek het hierdie liedjie gehoor van 'n oud met die naam Der Graf. En het was 'n ongelooflike song en ek besluit om hom te gaan vertaal in Afrikaans. En Johan Foster en Christoph Kotze het my gehelp om het te doen. En ons het die regte en alles gekry, ons het op die regte manier gedoen, nie onwettig gaan plagiaat pleeg nie. Ons het die regte vir die vertaling gaan kry en die song toe uitgesit. En toe kry ek soveel stront van sê nou maar Karen van Facebook, wat obviously nou 'n kenner is op die plagiaat plek. Wat toe nou sê, oh, jy het lekker plagiaat gepleeg, maar ek het nie. Dit is alles wettiglik gedoen, en mens noem het 'n translation license, of 'n adaptation license, en ons het dit gekry by die oorspronklike skrywer. Al die geld van die liedjie het nog altyd na die oorspronklike skrywer toe gegaan. Ek het nog nooit 'n cent uit hierdie song uitgemaak nie. So, ek wil net vir Karen van Facebook sê, jy is verkeerd. En ek het moeg geraak om die song te speel, want ek moes hom elke keer verdedig. En dis nie hier of daar nie, hy gaan so, ek hoop ek kan hom nog speel. Sien jy die wêreld, raak jy ook bang? Wat is die prys om 'n lewe te vervang? Volg jy die skare, of is jy nog jy? Sal jy kan opstaan, of staan jy in jou ry? As alles stil raak, hoor jy nog die geraas? Besef jy weer van vooraf, ons is skade wees en as? Met jou laaste asem, sal jy dit kan belei? Ons moet vir hierdie lewe en vir ons identiteit beklei. Ons is gebore om te lewe, met die reg om te bestaan, te droom en te vergewe, maar ons het langs die pad verdwaal. Gebore om te lewe, maar wat se lewe ver, is ons dan net so maklik, die lewe kan verwerp. Jou onheilig, as jy elke dag moet sien, hoe ons elke dag beklei, het om die lewe te verdien. Die waarheid moet jy uitskree, daar's iemand wat het hoor, daar's baie wat soos jy voel, daar's niemand wat alles wil verloor. Ons is gebore om te lewe, met die reg om te bestaan, te droom en te vergewe, maar ons het langs die pad verdwaal. Gebore om te lewe, maar wat se lewe ver, is ons dan net so maklik, die lewe kan verwerp. Gebore om te lewe, gebore met die reg om te bestaan, gebore om te lewe, maar wat se lewe ver, is ons dan net so maklik, die lewe kan verwerp. Gebore om te lewe, gebore met die reg om te bestaan, game. Alright. Norman, please stop playing the race card. Everyone knows you're an Indian. It's fine. Okay, lekker julle. Wat wel vandag gebeur het,
is my vriende by Cafe Creme, het vir my 'n koffie gebring, 'n sakkie koffie. Ek weet nie of jy raai, ek kan jy fokus op daai. Ek praat met niemand, niemand is daar nie, dis net die kamera. So raai wie is besig om sy mind te verloor, tydens die lockdown. Is enig iemand anders besig om gek te raak? Bietjie geïrriteerd met mekaar, besig om vreemd op te tree, besig om meer te eet as wat jy normaalweg moet, besig om goed te eet wat jy normaalweg sou nie. Besig, ek weet nie, dit gaan weird raak op een stadium, want ons gaan nie uit die huis uit nie. Moet iemand 10 rand gee? Nee, nee, asseblief nie. Ek sal te sleg voel as ek iemand 10 rand vra vir wat ek nou aan julle besig is om te doen. Baie, baie dankie. Sanet en 414 ander mense het gevra ek moet Purple Rain doen. Ek is besig om te werk aan hom, ek sal by het uitkom. Ek wil net seker maak, jy weet dat ek nie Nicholas Lau is nie, want ek weet hy doen het, en ek weet Rohan Dutoy doen hom ook. Rarig goed. Maar ek sal werk aan hom, en dan doen ons hom een van hierdie wonderlijke aande. Ek is besig om lekker koud te raak in Pretoria, behalwe vir, obviously die Pretorianers wat gaan buckle down het by die see, vir julle is het obviously nog somer, maar het is besig om koeler te raak hierso. Wens ons kon bietjie by die huis bly. Ja, Flip. Wie is opgewonde oor die lang naweek, volgende naweek? Ek weet ek is, gaan net lekker by die huis sit en bietjie chill, bietjie niks doen nie. Kan nie wag nie. Okay. Sorry julle, ek is 'n varkie. Alwyn en 'n paar ander mense het gevra vir hierdie song en hy was op die heel eerste album van my. En hy is super kort gewees, en hy is een van die songs wat net kort is, en hy het 'n klomp strijkinstrumente ingehad, wat ek nou nie by my het nie. Hy wou my harp uitgeruk het, maar toe besef ek, ek het nie harp en B, ek kan nie die harp speel nie. So, hierdie sy naam is Laat, het sy woorde kry, het sy woorde vergeet. Laat in die aand is my hart gedaan, jy het my alweer so onkant gevang, jou woorde verander in dolke wat snij tot op die been. Ek wil weet wat gebeur het, dat jou liefde soveel seer het. Ek weet hierdie staat kan jou laat vergeet, wie jy rarig is, maar ek moet net weer. Het jy dit bedoel, toe jy sê, jy voel veilig hier by my. Ek wil weet, wat gebeur het, dat jou liefde soveel seer het. En was jy nou, dat ek alleen het, en dis hoe koud hier, as ek jou mis, en jy het nou alles wat ek beloof het, so was jy nou dat ek jou nodig het, waar is jy nou? Ek geloof het of nie, dis die hele song. Anyway. Okay. Koud en Standerton. Wat van my hartse hongersnood? Philip, ek sal hom graag vir doen. Carleen is nie hier nie. Geloof het of nie, ek het al gevra of sy saam met my wil lockdown. Sy het onmiddellik nee gesê. Kan nie precies onthou wat die rede was nie. O, sy was bezig om a barbecue te hee. Saam met Joe. Maar sies kies, daar is die rede kom as die hartse hongersnood kan doen, nie.
Van ons al so'n bietjie werk in die koue Pretoria vir die langnaweek. Ok. Goed, dis interessant. Obviously, essential services. Ok, cool. Dankie, Debbie. One last kiss is all I'll ever ask of you. On a night like this, there's nothing I would rather do. En dit is die som totaal van wat ek ken van haar song. So, Dusty, ja, hy voel onvoltooid. Ek het hem actually klaar geskryf, maar ons het hem net opgeneem tot op daai punt. Want dit is wel een of ander punt bewys. Daar is een ding wat gebeur aan die einde van die album, dan is daai die laaste, en dan voel het asof jy meer moet heen, en dan loop hy terug na liedjie nummer 1 toe, en dit was een album met platinum gegaan, so. Ga niet strijden met dit nie. Maar hy voel een bietjie onvoltooid, jy is raag. Oké, okay, lekker julle. Shame man, vir die mense wat onlangs hulle werk verloor het. So myself en Kluis. Oké, hier is nog een ou Wasserfall song. Ek weet nie wie gaan hom ken nie. Maar ek het hom oorspronkelijk geskryf. Het is een soort van een brief wat ek vir myself geskryf het. En sy naam is Lighoeftig. Jy met die hoop gesig, jy met jou hart en jou keel. Jy met jou dapperheid, jy wat die maan probeer steel. Stap in die skemerte, môre vergeet jy van vrees. Stap met jou kop op blaas, iemand wat nes jy wil weet. Niemand hier weet nie, en niemand verstaan, jy is nog altyd een bietjie. Behep met die maan en gooi nog een druppel. Die whisky verdwijn soos jou naam. En hou my net vast tot ek seker is oor hoe ek voel. Jou kop is soos myne, jy weet precies wat ek bedoel. En bly in die skade wees, ek hou jou net miskien. Hou jou hart in jou bors of tenminste ver weg van jou kop. Jy met jou eerlijkheid, jy met die anderste naam. Jy met jou hart wat vandag aan die buitenkant staan. Lighoeftig, jy dink met jou hart en jou kop tegelijk. Dat is die wat soos jy wil wees en die wat net vir jou kyk. Niemand hier glo nie en niemand verstaan, jy het nog altyd gesê, hier kom moeiliker dag, bly net een rikkie. Die dag gaan so vinnig voorbij. En hou my net vast tot ek seker is oor hoe ek voel. Jou kop is soos myne, jy weet precies wat ek bedoel. En bly in die skade wees, ek hou jou net miskien dop. Hou jou hart in jou bors of tenminste ver weg van jou kop. Hou jou hart in jou bors of tenminste ver weg van jou kop. Thanks julle. Ja, ek weet ons raak een bietjie diep vanavond, sorry. Nie sorry nie. Ek wil partyker bietjie diep wees, mens kan nie net ligsinnig en oppervlakkig wees die hele tyd nie.
Het jy al ooit doorweeg om saam Jan Blom iets te doen? Ons het al saam geswem. Ons het nog nooit iets musikaal saam gedoen. Dit sal actually baie cool wees. Ek hou van Jan. Hy is baie cool. Waar kan ons hy song kry? Dit is stunning. Leon, ek dink hy is op die Wasservaljare compilation op Apple Music. Of as jy die heel eerste Wasserval album CD in die hande kan kry, maar ek dink daar is 9 van hulle in die wereld. En ek weet nie of jy hom gaan kry nie. Krijg vir jou en Appel, paar van my vrienden, ons boek op een plaas en hou een helse kampvuurconcert. Yes! JP, dit is een great idee, kom ons doen het. Karen sê, Anel moet kom saam sing. Nellis, as jy belangstel, kan jy. Jy gaan het jou een stoel moet bring. Ek dink, ek hoop, sy is bezig om in die kamer te kyk. Maar ek neem nie meer my familie kwalik as ek nie meer my show sal kyk. Jy het by Barber's Pan in 2017 een show gedoen en Chainsmokers se Klooster gesing. Dit was amazing. Ek kan dit doen. Kom eens doen dit. Sal pret wees. Ek dink jy het normaal gedoen op hierdie reeks nie. I was doing just fine before I met you. I drank too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart, moved to the city in a broke down car and 4 years no call, and now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right up the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't never getting older. Getting older, you. Damn, you look as good as the day I met you. Will I forget just why I left you? I was insane. Say, we can play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson, okay? I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car out. 4 years no call, and now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right up the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. Never getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right up the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 As I, ek moes om kort kom, ek besef, jy kan nie die hele tyd sing We Ain't Ever Getting Older nie, draak uit. Pan.
Wie het kon bier steel, dat was Bieneke, Annelse sissy, my skoon sissy. Sy woon nie so by ons vir die lockdown, sy werk net hier so by Groot FM. Nie dat sy mee ingaan nie. Alweer nee, dit is Bieneke gewees, daarmee Annel nie. Die stak is hier laag, dat is weer genoeg. Don't worry. Lekker jylle, moet ek vir ons afsluit met ietsie van Ed Sheeran. Wat denk jy daarvan? Ek het dit nie eens op die lysie gesit, op die kortlys vanavond nie. Maar ek is een soort van in die type mood. Iemand het net nou iets interessants gevra, ek moet net gaan teruggaan hier en check. Maar nou kan ek jy onthou wat dit was nie. Elaine, ons het al, wat wil jy gehoor het, adios old friend, ons het hem al gedoen, sorry. Die een aand wat jy nie daar was, oor is wat het was, François Smit, as die ene is waarin ek denk, was jy saam op school, lekker jou jip gebreek, met die rugby try-out, sorry man. Gee shout-out, damn it, hi François, ek hoop het gaan lekker. Die wat gaan jy mind, as jy met die kitaar so sit, dat ek jou chords kan sien, François, no problem, ek het net my plek erom laat val ook, so. Ek gaan try dalk 'n bietjie terug sit, dan kan jy die gitaar sien. Maar ek ken net soos 4 chords in elk geval. So don't worry. Ek gaan Ed Sheeran se grootste song ooit speel. Ek hoop ek kan hom onthou. Ons gaan met iets happy afsluit, maar nie worry nie. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance now. My hands stop and bend a man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Now my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body, every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of the weekend, we let the story begin, we're going out on our first day. You and me are thrifty, so go all you can eat, fill up the bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, now your family is doing okay. And let her get in the taxi, kiss on the backseat, tell the driver, let the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. I may be crazy, don't mind me, say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. And though my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body, oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body, oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body, oh why, oh why, oh why, oh why. I'm in love with your body, every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby.
my baby, come on. Come on, be my baby, come on. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. And though my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I'm in love with the shape of you. Like a donkey. Thanks, Jelle. Bye bye, donkey. Ik wil niet met iets te heavy afsluiten. Ik wou met jou afgesluiten. In het hartelijke bikje laatste. Ik ga zeggen. Thanks, Jelle. Allemaal een zoek van alle BB's. Voor Morris' show. Janina, als jij haar kan overtuigen. Kan dat zoiets real? So skakel asseblief môre aand in en onthou om jou lysie te maak van goed waar jy dankbaar is. Goed waar jy bly is. Michael het gevra met my bier down voor die einde van die episode. Sal almal wat kinders het asseblief julle kinders in die bed gaan sit. Ek gaan nou iets walgeliks doen. Cheers julle, sien julle môre aand selfe plek selfe tyd. Hoopelik geen klank issues môre aand nie. Ek's lief vir julle. Thanks dat julle dit vir my draaglik maak. Kan nie wag om julle môre te sien. Stuur julle requests in en sien julle môre aand weer.